The problems have all been sorted out, Danny said to me. It was pretty easy for the LOC. I said I want some World Cup tickets for free, want daar's net 100 dae tot die wêreldbeker. Danny said it's not my habit to be rude, but for free World Cup tickets there are some things you'll have to do. So I repeat myself, and at the risk of being crude, daar's net 100 dae tot die wêreldbeker. 100 dae tot die wêreldbeker. Kry Bafana trui, ry, leer en kossie sing, Wim, kry 'n vuvuzela, Ella, en luister vir my. Jy klim op die bus, sis. Almal weet wat die game is. Vergeet van die TV. Watch the World Cup with me. Kry Bafana trui, ry, leer en kossie sing, Wim, kry 'n vuvuzela, Ella, en luister vir my. Jy klim op die bus, sis. Almal weet wat die game is. Vergeet van die TV. Watch the World Cup with me. He said it is the world's most beautiful game. Is there something I can do? Maybe get you a ticket for the Gautrain. I said, don't worry about that. It's free World Cup tickets. I don't want to pay. He said, why don't you go to sleep on it tonight? And I believe that in the morning you will want to do it right. And then he high-fived me, but there were still no World Cup tickets in sight. En daar's net 100 dae tot die wêreldbeker. Net 100 dae tot die wêreldbeker. Kry Bafana trui, ry, leer en kossie sing, Wim, kry 'n vuvuzela, Ella, en luister vir my. Jy klim op die bus, sis. Almal weet wat die game is. Vergeet van die TV. Watch the World Cup with me. Kry Bafana trui, ry, leer en kossie sing, Wim, kry 'n vuvuzela, Ella, en luister vir my. Jy klim op die bus, sis. Almal weet wat die game is. Vergeet van die TV. Watch the World Cup with me.